Jy het genoem dis 'n familiebesigheid. Vertel ons van die familie. Wel, my pa het op 'n Sondagmiddag hier verbygery, gesien die plek is te koop. En my goedkeuring vir college was in dieselfde week as die hotel se koop. So het alles so baie toevallig uitgewerk. Ek sê altyd vir mense, jy moet nie regtig hiernatoe kom en verwag wat se retail therapy gaan jy kry nie. Dit is nie hoe ons area is nie. Dis die skoonheid, die stilte, so besig soos dit ook is. Maar ek kyk net as ek by die park se hekke inry, daai skoonheid en stilte wat jou slaat, en dis maar waarvoor mense ook hier kom. Ja, sê. Is om dit te kom Julle is beleef. deel van die natuur. Wat dryf jou? Dis verskriklik lekker, veral funksies, daai laat aand. Jy sal dink, kyk nou toe by die valle ook, toe dit nou so hoog water was. Die kindertjies het saam met my ingespring. Hulle het geleer Aanbygesit. hoe om 'n seashell te krummel en borde uit te dra, en net daai moeg tevredenheid om te sien as jou funksie, jou liggies brand, jou musiek speel en die borde, die mense virke klap en die mense lag en jy weet elke dis is reg. Jou span weet hoe, en dis weer eens, hulle weet presies elke ding hoe. Dis ongelooflik om die span te sien produce Ja, sê. en die kosse uitkry en net daai lekkerte as alles so bymekaar kom. Jy's moeg, maar jy's tevrede. Die eindresultaat. Dit is allemaal lekkerte.